Ons praat vanaand oor lofprysing en aanbidding, eintlik meer oor gebed spesifiek. En hierdie is eintlik 'n uitvloeisel oor dit wat ons by Sekort gedoen het. Ons het 'n aanbieding gedoen oor bid die woord. En ons het ook dan daar agtergekom dat ons heel wat meer sal moet kyk na sekere aspekte daarvan. Gebed is 'n baie belangrike ding. Jy weet selfs in hierdie parasha van hierdie week wat nou opkom, Toldot, dan gaan jy sien, hy begin letterlik met 'n gebed. En daardie gebed is 'n gebed wat Isak moet bid. En ek was eintlik al verstom geweest om te dink, jy weet, hier is hy is hierdie verbondseun, en dit vat hom 20 jaar om by daai punt te kom, dat hy letterlik hierdie gebed gaan bid, sodat hy is die man, hy as die man gaan, en hy gaan bid, sodat vader Rivka se moederskoot moet open. Maar weet wat, as jy gaan kyk na die woord, das vayeter, en ek sal dit eers kom in 'n naweek beter verduidelik, of op 'n skerm of 'n ding hê, dan sê jy sien, dit kom daarop neer, dat hy het 'n gebed gebid, wat soos wierook opgaan voor die vader, en vader het dit gehoor, en haar skoot geopen, en met ander woorde, dit kom basies neer op die vurige gebed van die regverdige het groot krag. Nou, wat ek wil doen vanaand, en dit het ook maar so baie te doen met die hele idee van al die gawes waarbinne jy beweeg. Ek sal nou meer vir jou inleiding gee, of aanleiding gee, soos wat 'n leraar sal bid. Want jy sien, die moment wat ek begin fokus om soos 'n leraar te bid, en 'n vader se agenda my agenda word, dan verander baie dinge. As jy dan nou, met ander woorde, ek raak 'n intercessor leraar, dan is dit nie net ek fokus op dit wat ek met die lering voorgee nie, maar ek fokus daarop om hom te betrek by die gebed, sodat die gawes na vore kan kom. So, vir my is dit 'n ding van om mense te leer om te bid, is by verre beter, as om herhaaldelik 'n gebed van seën oor hulle te bid. Mense hou daarvan om gebless te word. Ek hou daarvan om gebless te word, nee. Maar dit is beter om 'n persoon te leer om 'n vis te vang, eerder as om aanhoudend vir hom 'n vis te gee. Nou, ek is 'n leraar. Ek is regtig, ek weet dit is my gawe, en vir my om 'n biddende leraar te wees, om met krag te bid en resultate te sien, is iets wat definitief my belangstelling en my deelname aan gebed sal verhoog. Weet, selfs al doen ek wat, ek is en bly 'n leraar. Nou, jy sal sien, 'n biddende leraar mag dalk meer gefokus wees op gebed, maar my primêre motivering gaan wees om te bid vir die sukses van die lering wat ek gaan bring. Want as daar sukses is in die lering wat ek bring, is dit omdat 'n vader in daardie lering is. Ek wil die resultaat sien. Ek sê baie keer dat as ek bid, of as ek 'n ding moet aanspreek, ek wil letterlik soos Yeshua kan kom en sê, jy spreek 'n woord, dis 'n ruime woord, hy tref waar hy moet tref, en jy sien die resultaat daarvan. So, as ek dan meer toegewyd is, om te fokus op die kwessies wat vir jou van belang is, nou wat vir vader van belang is, gaan ek baie minder op my eie persoonlike gebede gekonsentreer, want nou is ek gedrewe om my Skepper se wil te doen. En eintlik aan die einde van die dag, is dit nie asof my gebede nou maar net een kant op die kantlyn staan nie. Dis 'n kwessie van dit, soos wat ek bid, om in my persepsie in te gaan, in dit wat ek wil hê, my gedrag, dan sal jy sien, vader neem sommer, soos hulle in Engels sê, he takes care of, jy weet wat jou behoeftes ook al mag wees. So jy gaan waarskynlik 'n groter vervulling in gebed ervaar, wanneer jy voortdurend ingestel is op vader se agenda. Nou, ek gaan nou vanaand kyk na 'n leraar, maar ek wil hê as jy 'n dienaar is, kyk na 'n dienaar. As jy 'n profeet is, kyk na 'n profeet. As jy 'n barmhartige is, ruler is, wat jy ook al is, kyk net vanuit daai persepsie van hoe gaan jy vader nader in gebed. Nou, kom ons praat net bietjie oor persepsie, jy weet hoe jy jouself sien, wat jou doel is en wat jou leefstyl is, dit van alles jou gedrag beïnvloed. Alle persepsies het 'n geweldige emosionele krag. Nou, as mense is ons natuurlik geneig, en ons probeer om op 'n wyse te lewe wat ooreenstem met ons persepsies. So as ek dan nou gaan en ek bid en ek spandeer meer tyd op gebed, dan gaan my persepsies verander, dan gaan my leefstyl verander, my emosies gaan verander, baie dinge, my oortuigings, my waardes, gedagtes,
alles gaan beïnvloed en uiteindelik, onthou so wat ons het ook verduidelik het, dat wanneer jy deur die gees werk, dan werk die gees deur die siel, hy ultimately speel dit uit ook in jou liggaam, in die fisiese. So, die selfpersepsie van 'n leraar wat bid is nie dieselfde as 'n intercessor wat net lering gee nie. Jy weet, en dan sien en dophou hoe dat Jahoua dan nou die deure oopmaak en in die sake van mense werk nie. As jy jouself begin sien, hoor mooi, as jy jouself begin sien as 'n biddende leraar of 'n biddende dienaar of 'n biddende profeet, versus net, jy weet, 'n leraar of net 'n dienaar of net 'n profeet of 'n exhorter, wat ook al jou gawe is, dan gaan jy baie beslis 'n verbetering in jouself sien en jy moet jouself die vraag afvra, hoekom? Want jy gaan nou begin om baie meer effektief in jou gawes te beweeg. Gebed bring Jahoua se wil uit die hemel na die aarde toe. Eenvoudig gestel, ek doen wat ek doen, want dit is wie ek is. Ek is 'n biddende leraar, 'n biddende dienaar, 'n biddende profeet of barmhartige byvoorbeeld. Onthou nie dat die doel wat jy voor oë het is dat Jahoua se wil en agenda deur jou vervul gaan word. Hy werk aan die skedule om dit moontlik te maak. Jy moet 'n strategie hê. Hoor wat ek vir jou sê, jy moet 'n gebedsstrategie hê. Kom ek sê, ek wil bid en eksperimenteer om die vrug wat ek moet dra, wat Vader vir my beplan het, dat dit moet vermeerder, dan gaan ek 'n taktiek nodig hê en, jy weet, sodat ek my gebedstyd behoorlik kan implementeer. Die strategie gaan werk met 'n breër plan, die taktiek gaan werk met die implementering. Effektiewe persone is baie beslis mense wat doelgerig is. Sien weer eens jou selfpersepsie. Jy is byvoorbeeld 'n intercessor dienaar. Jy doen wat jy doen om te vervul wie jy is. Geloof kondisioneer jou persepsie van wie jy is en jy begin kyk vir dit wat jy dink jy gaan sien. Nou dat ek nou so hierdie inleiding gegee het, kom ons kyk, Yeshua het 'n gelykenis vertel om vir hulle te wys dat mense altyd moet bid en nie moet moed opgee nie. Maar ek dink ek wil hê jy moet vir my asseblief Lukas 18 vers 1 tot 8 lees. En hy het ook aan hulle 'n gelykenis vertel met die oog daarop dat 'n mens gedurig moet bid en nie moedeloos word nie, en gesê, daar was 'n regter in die stad wat Elohim nie gevrees en geen mens ontsien het nie. En daar was in daardie stad 'n weduwee, en sy het gedurig na hom gekom en gesê, doen reg aan my teenoor my teeparty. En 'n tyd lank wou hy nie, maar daarna het hy by homself gesê, al vrees ek Elohim ook nie, en al ontsien ek geen mens nie, tog sal ek, omdat hierdie weduwee my moeite gee, aan haar reg doen, sodat sy nie uiteindelik kom en my in die gesig slaan nie. Toe sê die meester, hoor wat die onregverdige regter sê. Sal Elohim dan nie reg doen aan sy uitverkorenes, wat dag en nag tot hom roep nie, al is hy ook lankmoedig in hulle geval. Ek sê vir julle, dat hy gou aan hulle reg sal doen. Maar as die seun van die mens kom, sal hy dan wel geloof nog op die aarde vind? Nou, ek het nou vir jou daai gedeelte gelees, nou wil ek gou vir jou net Matteus 15 vers 21 lees. En Yeshua het daarvandaan weggegaan en na die streek van Sir en Sidon vertrek. En kyk, 'n Kenanitiese vrou van daardie gebied het gekom en na hom geroep en gesê, wees my barmhartig meester, seun van Dawid. My dogter is erg demoonbesete. Maar hy het aan nie woord geantwoord nie. Toe kom sy disippels nader en vra vir hom, stuur haar weg, want sy roep agter ons aan. Maar hy sê, ek is net gestuur na die verlore skape van die huis van Israel. Daarna kom sy en val voor hom neer en sê, meester, help my. Maar hy antwoord en sê, dit is nie mooi om die brood van die kinders te neem en dit vir die hondjies te gooi nie. En sy sê, ja meester, maar die hondjies eet daarom van die krummels wat van die tafel van hulle baase afval. Toe antwoord Yeshua en hy sê vir haar, o vrou, groot is jou geloof, laat dit vir jou wees soos jy wil hê. Nou daar is baie interessante goed wat uit hierdie gedeelte uitkom. Jy sal sien, sy het byvoorbeeld nie 'n antwoord gekry nie, en dit beteken
ons moet gaan kyk, wat is die program? Eintlik is Yeshua daar besig met om iets in haar te ontwikkel. Dis nie asof hy, jy weet, haar net dood eenvoudig wegstoot. En dit is so die onregverdige regter. Om te wil gaan dink dat Vader, Yahweh, is 'n onregverdige regter, dit gaan mos nou nie, ek weet, hoe kan jy jouself dit indink? Daar's 'n beginsel wat vertel word, wat jy moet inbou, net soos met hierdie vrou, hierdie Serofenisiese vrou, wat dan nou kom aandring. En jy sal sien wat sy dan nou gedoen het, is sy het aangedring, sy het amper letterlik met hom geredeneer. En is dit nie ook maar 'n geval van, Vader sê, kom laat ons die saak uitmaak, kom praat met my. Hy sal nie vir jou dit sê, kom na my toe, maar jy's eintlik dom, jy's onnoosel, dit wat jy sê, dit wat jy vra, jy weet mos nou, dit is nie hoe dit gaan werk nie. Nee, hy is 'n Vader wat wil hê, dat jy met hom sal kom praat, en jy weet, en dat jy jou saak vir hom sal stel, en weet jy wat, jy kan ook sy, hom van gedagte laat verander. So, toe het ons nou gegaan, en ons het gesê, nou goed, ek kom nou in die nag, klim ek uit my bed uit, en ek gaan nou voor Vader gaan staan, jy weet, ek wil tog net vir jou sê, ek baseer hierdie nou absoluut ook op skrifgedeeltes, want ons sien in Bereshit 15:5, Abraham, toe hy met Vader gepraat het, het hy seker, dit moes in die nag gewees het, want Vader het vir hom gesê, hy sal sy nageslag vermeerder soos die sterre van die hemel, en toe het hy uitgestap en dit gesien, so het hy in die nag met hom gepraat. Jakob, weet ons, het ook in die nag gestoei met die engel. Nee? En hy het gesê, ek sal u nie laat gaan tensy my seën nie. Dan sien ons, daar's heel wat van die psalms te Lim 63:6 is 'n goeie ene, David hy dan ook gebid terwyl hy in sy bed gelê het. Yeshua, sien jy, deur en deur het hy kort gegaan, het hy die hele nag byvoorbeeld gebid, en dan het hy 'n stil plek gesoek, en jy weet, soos byvoorbeeld, net voordat hy sy disippels gekies het, het hy heel nag gebid, het hy met Vader gepraat daaroor. Selfs toe hy op die water geloop het, in Markus 6 vers 46 tot 48 kan jy dit sien, het hy in die nag het hy gebid. En ons weet ook, dat die byeenkoms van gelowiges in Handelinge 12, nou, hulle was besig om daardie nag te bid, toe Petrus deur die engel wakker gemaak is, en hy op 'n wonderbaarlike manier uit die tronk uit vrygelaat is, né? So, dit is nou net om vir te sê, dat eintlik as jy vir jou tyd wil kies om te bid, dan is dit maar seker die beste tyd in die nag, maar jy moet vir jou plek kry, en jy moet opsetlik, jy moet regtig doelgerig, jy moet kies om te wil gaan bid, en jy wil gaan bid volgens hierdie gawe. Nou, toe het ons hierdie gebed gevat, as volgens, kyk nou daarna, uit hierdie oogpunt uit. Ek het vir jou nou 'n paar skrifte en 'n paar plekke aangedui, dat, weet jy, as ek vir jou sê, Vader, die rede waarom ek uit die bed uit is, en weer hier aandring op antwoord op my gebed, meeste mense stop net daar. Wie is jy om aan te dring op 'n antwoord? Who are you to insist? Kyk, ek kan vir jou dit sê. Ek het nou so pas vir jou gesê. Jitsak, hy het aangedring. Abraham, weet ons, hy het aangedring. Hy was in hierdie gesprek gewees. Daar's baie plekke in die skrif waar dit vir jou sê, jy kan aandring. Ek is nie disrespekvol wanneer ek sê, Vader, ek is weer hier om aan te dring op 'n antwoord op my gebed. Is dit nie dat u self ons geleer het deur Yeshua om nie moed op te gee nie? Dis wat ek geleer het daar uit Lukas 18 uit. Ek hou u dus met respek aan die woord. U wil hê ek moet dit doen. Onthou nou net, ek is van plan, ek wil volgens Vader se wil bid. So ek dring aan op die antwoord en volledige betrokkenheid by elke detail van hierdie situasie, Vader, want waarom sal ek anders te hier wees, as u nie betrokke is nie? Dit is soos wat Moses gesê het, as hy nie met ons saamgaan nie, dan kan ons maar net hier bly. Dit kom uit Shemot uit, ons gaan dit ook, binnekort gaan ons dit weer raak lees, en dan kan ons dit weer hanteer. So ek doen dit met die volle vertroue dat dit u is wat wil hê ek moet hierdie ding doen. En daarom weet ek, as u in hierdie ding is, kan ek aandring op 'n antwoord. U wil my hart sien, u wil hê dat daar karakter in my moet wees wanneer ek kom met hierdie gebed na u toe. En dan in Johannes 15, dan staan die volgende.
As julle in my bly en my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil hê en julle sal dit verkry. Kyk baie mooi wat sê Yeshua daar. Hy sê, as julle in my bly en my woord in julle. Nee, met ander woorde, jy weet al klaar, Vader is in die ding. Vader is al reeds in hierdie woord wat jy besig is om te bid. So nou op grond van daai Johannes 15 sê ek, Vader, na die beste van my vermoë bly ek in u en laat u woord toe om my gesindheid en my gebedsdoelwitte te vorm, want ek wil u wil doen, Vader. Ek is nie hier om my eie belang na te streef nie, maar ek weet dat as ek na u belang kyk, dan weet ek ook u kyk na my belang. So wat ek vra stem ooreen met wat die woord sê ek moet bid, aangesien ek in u bly en die woord in my, vra ek dat hierdie ding waarvoor ek bid in u tyd aan my gegee sal word. U het gesê, u sal dit vir my gee en ek ontvang dit met dank. Johannes 14:13 En wat julle ook al in my naam mag vra, dit sal ek doen, sodat die Vader en die Seun verheerlik kan word. As julle iets in my naam vra, sal ek dit doen. Nou sal ek byvoorbeeld voortgaan met die gebed en ek sal die volgende sê, maar Vader, u het gesê ek kan enigiets hê en waarvoor ek vra in die naam van Yeshua is geensins oneerbiedig of oneerlik teenoor u nie. Dis iets wat u wil hê ek moet hê en my beloof het, u sal dit doen of gee. Onthou nou net, hierdie is nog steeds ooreenkomstig die woord. Ek praat nie van lawe, nie Torah, nie sy woord gedrewe behoeftes wat ek vir myself geskep het nie. Maar dit, jy weet, daar's sekere goed wat ons net moet weet, wat nie in die woord staan nie, en wat jy regtig in samewerking met Ruach HaKodesh, nou jy weet wat is daai prompting, jy's dood eenvoudig, jy weet, daar's iets in jou wat wil hê, jy moet nou begin bid vir hierdie, jy moet begin bid. En dan moet jy gehoor gee, Vader, wil u hê ek moet oor hierdie saak bid, ek sal daaroor bid, hoe wil u hê moet ek daaroor bid, en dan sê jy sien, dat dit eintlik baie keer sy begeerte is, wat jou begeerte is, word, wat sy begeerte word, wat weer jou begeerte word, en dit maak jy lekker deur mekaar, nee, ek gaan dit weer sê, jy sal sien, hy plant 'n begeerte in jou, wat sy begeerte is, wat jou begeerte word. Daai begeerte bid jy terug na hom toe, sy woord sal nie leerig terugkeer nie. Goed, dit kan byvoorbeeld wees dat jy sê, dis tyd dat jy jou wortels uittrek hier en aanbeweeg. Dan verstaan jy, dan is dit sy begeerte want hy beplan iets vir jou. En dis waar, Vader, wat wil jy, hoe moet ek hierdie bid? Is daar iets wat vir my kan sê, daar's 2 of 3 getuies wat ek het rondom hierdie, watter bevestigende woord het ek, Vader? Is daar mense wat jy wil hê, wat dit vir my moet kom bevestig? Kan jy sien wat ek vir sê? So, jy moet altyd ingestel wees om sy stem te hoor, oor wat is dit, wat hy wil hê, jy moet hê, en wat hy jou beloof het, hy sal doen of gee. Johannes 16:23 En in daardie dag sal julle my niks vra nie. Voorwaar ek sê vir julle, alles wat julle die Vader sal vra in my naam, sal hy julle gee. Die konteks hier kan ek jou nou al klaar sê. Dis wanneer jy begin besef dat Yeshua in jou is en dat jy sy, soos hulle in Engels sê, you've got the mind of the Messiah. As jy sy gedagtes het, nee, dan gaan jy niks anders vra as wat jy wat Yeshua as die Vader sal vra nie, want jou gedagtes het jy onderwerp aan hom en jy dit doelbewus gedoen. Nou sou ek byvoorbeeld so bid. Vader, Yeshua HaMashiach, u seun en my verlosser het vir my gesê dat u vir my sal gee wat ek in sy naam vra. Nie vir my alleen nie, alhoewel ek weet dat u my lief het, maar ook ter wille van die belofte wat hy gegee het, vra ek dat u hierdie versoek sal toestaan en dat dit sal in vervulling gaan. Daar is geen manier waarop ek my kan voorstel dat u dit nie gaan doen nie. Johannes 5, dit is 1 Johannes 5, en dit is die vrymoedigheid wat ons teenoor hom het, dat hy ons verhoor as ons iets vra volgens sy wil, en as ons weet dat hy ons verhoor, dan weet ons dat, wat ons ook al vra, ons die bedes verkry, wat ons van hom gevra het. Nou, kyk dan baie mooi, ek sal nou hier byvoorbeeld bid en sê, Vader, dankie vir hierdie wonderlike versekering, dat u hierdie ding gaan doen wat ek versoek het. Wat het ek gevra? Ek het gevra dat u my vrug sal vermeerder in die lering wat ek
Ek weet, Vader gaan hierdie ding doen, die vrug op my lering gaan vermeerder. Jy gaan sien so wat ons aangaan met die lering, wat nou kom in die volgende paar maande, kyk wat die groter vrug is wat daarop kom. So ek kom en ek met vertroue sê ek, Vader, dankie vir hierdie wonderlike versekering. U gaan vir my groter vrug op my lering gee, en ek dank u daarvoor. Ek rus in u, en ek weet dat u luister, en dat u werk ten behoeve van my versoek. Jakobus 5 vers 16, die gebed van 'n regverdige is kragtig en effektief. Nou, ek het net vir julle gewys hoe kragtig was die gebed van Jitsak gewees. Nou kyk ons van Jakob wat hy dan praat, en hy praat dan veral oor Elia wat 'n regverdige was en wat vurig gebid het. So ek sal byvoorbeeld so bid: Vader, ek wil nie daarop aanspraak maak nie, dat ek 'n regverdige mens is, anders as dat u eie woord sê dat ek geregverdig gemaak is deur Yeshua se bloed. Uit my eie het ek geen regverdigheid nie. In hom, ek staan daarop. Ek leef nie meer nie. Messias leef in my, en daarom is ek regverdig gemaak deur Yeshua se bloed. Ek verhef my stem tot u, nie omdat ek weet hoe gebed werk nie, maar ek weet dat wanneer ek bid, u werk, en as ek dit nie doen nie, dan werk u ook nie. Ek vra dat u hierdie gebed sal hoor en dit sal antwoord. Ek weet nie waarom mense sê dat hierdie oefening kragtig en effektief is, maar ek glo u, ek neem u op u woord. En my vorige ervaring in die lewe, net hierdie afgelope paar maande, het vir my getoon, Vader, dat dit absoluut waar is. Jakob 1:5, en as iemand van julle wysheid kortkom, laat hom dit van Elohim bid, wat aan almal eenvoudig gee sonder om te verwyd, en dit sal aan hom gegee word. Mag ek net sê, voordat ek nou hierdie sê hoe ek gaan bid hier, wysheid is toegepaste kennis. Met ander woorde, ken die Torah, dan gaan jy weet, wat is die wysheid wat jy wil hê, want daai wysheid is iets wat toegepas moet word. Nou sal ek so bid. Vader, daar soveel kere wanneer ek nie weet hoe om te bid, of selfs wat om te bid nie, gee my asseblief wysheid, terwyl ek probeer intree vir die dinge wat vir u belangrik is. Vader, wat is u agenda vandag? Watter besorgdheid is daar vandag op u hart? Hoe kan ek vandag u doel in gebed dien? Dankie dat u my nie kwaadlik neem wat ek so gebid het nie. Dankie dat u vrygewig is. Ek het nodig dat u vrygewig moet wees. Toon u vrygewigheid en goedheid vandag in 'n genadige antwoord op gebed. Moenie dat my gebrek aan wysheid u magtige betrokkenheid onder mense verhinder of beperk nie. Ek vra dat u my eerder die wysheid sal gee om op die regte manier te bid. Geef my die woorde wat gepas is om tot uitdrukking te kom aan so 'n magtige en 'n wyse Elohim. Gebede wat u aandag en antwoord waardig is. Dis wat ek wil bid, Vader. Nou, ek is nou nie 100% seker of hierdie video nou gaan speel nie. Well, welcome back to another segment of Tikva Productions. Today we're going to be talking about one of my favorite topics, which is healing. And it's near and dear to my heart because of what's happened to me. For those of you who don't know me, since I was 46, I have survived 2 heart attacks. One of them was a widowmaker, 3 strokes, AML leukemia. I had to go through chemo, a bone marrow transplant, not fun, and I have pneumonia 12 times. Well, the good news is I'm now 61 and I'm doing great. But I want to tell you that for the years after the bone marrow transplant and the whole treatment that I had to go through, I went back and forth to Moffitt Cancer Center here in Tampa several times a week. My wife, Jackie, wondered if she was ever going to get her husband back. She was told 6 times that I wasn't going to make it. She watched me deteriorate from a vibrant and active partner in her life to literally seeing me just looking out the window, drooling all over myself for hours. And when I did talk, I often repeated the same question over and over. And my hands shook like I had Parkinson's, and they didn't stop. The hardest part for me was not being able to connect the dots in my mind. It was just, I knew what I wanted to say, but I just couldn't get a coherent sentence out of my mouth. For years, I was literally on dozens of drugs, but today I am drug-free and living a full and happy life. But I have to say before we start this teaching on healing that I need to make it clear that I'm not a doctor, I have no medical training,
I'm not implying that you should stop taking any of your drugs. I'm not saying to stop any medical treatments. And if you do decide to do that, it's totally on you. You are responsible for your own decision. But what I can say is this. After trying prayer, drugs, and all kinds of natural foods and herbs, my wife knows how to make the worst tree bark. I mean, I drank and ate everything trying to get better. After trying all of those things, what I'm going to teach you today worked, and it worked fast for me. And now I can tell you that it has worked fast for tens of thousands of other people. And my hope is that after you learn and experience this information, and you see it actually working in your own body, you will pass it on to others. Now let me begin this by speaking first to those of you who are religious, and then to those of you who are not. The Bible clearly and repeatedly says we are already healed. So if the Bible's true, then why are so many religious people still sick? Is God a liar or just powerless to heal you? Well, let me just make it perfectly clear that God is not a liar, nor is he impotent. So today we're going to learn why praying and asking God to heal you usually doesn't work. And then I'm going to teach you what to do to get it to work. Now, regardless of your beliefs, let me show you how you can change your physical body in 30 seconds. Now, there's no trick to this. You're not about to be hypnotized. And after we do this little exercise, I'm going to show you how modern science has proven what you're about to see happen to you. So the question is, how strong is your mind? Now, I'm not talking about your brain. I'm talking about your mind, okay? I know your mind is in your brain, but that's what we're talking about, your mind. You're literally going to have a major change in your physical body. So ready with me? Do this with me. Get up, get out of your chairs, get off your bed. If you sit in your chair and you're just watching me, this is not going to work. It's not a question of me telling you or you understanding it in your head. It's a question of your body physically doing what you want it to do. So you're going to see that in a second. So get up, come on. Get up out of your chairs. Let's go. Stand up. Okay, watch me now. 2 feet flat on the ground. Hand straight in front of you. Raise your thumb up so it's sort of like a gun sight. And I want you to look straight down your arm, okay, in your gun sight, and pretend as you turn that that's your gun sight. Okay, so what I'm going to ask you to do is to turn as far as you possibly can. You don't have to do it with me yet. Just watch. Oh, man. Notice what I'm not doing. I'm not twisting. I'm not bending my arms. Keep your arms perfectly straight. Don't lift your feet. And turn as hard as you can. And look down your gun sight. And push as hard as you can. Come on, as far as you can. And remember that sight. Remember exactly where in the room or the wall or whatever you hit. Remember that in your mind where you hit. Okay, so let's do that now. Put your hands out in front of you. Keep your feet firmly on the ground. Keep your elbows locked. And in either direction you turn. Turn as hard as you can, looking down your gun sight. And when you get to the very end, when you can't go any further, push harder so that you're really knowing you're going as far as you can. And find that spot and remember it on the wall or whatever. And when you did that, turn back around and relax, but don't move. Keep your feet on the ground. And now just listen to me. I'm going to ask you in a moment to close your eyes and see in your mind what you just did. Only this time, when you see yourself turning, I'm going to ask you in your mind to see yourself turning much further. Not like you got to the spot and you went an inch farther. I'm talking about in your mind. You turned and you went like that spot wasn't even there. You just kept going. You just went way past it. In other words, you're imagining this happening. Okay? So I'm going to ask you to keep your eyes closed for 30 seconds. And after your eyes are closed for 30 seconds and you've imagined this, then we're going to open up our eyes again. And then I'll tell you what to do. So close your eyes. Imagine vividly and see yourself turning over and over, and you're way past the previous spot. Here goes the 30 seconds. Clearly in your mind, imagine it.
Okay, now open your eyes. Now what I want you to do, again, put your hands out in front of you. Keep your arms locked, your elbows locked, feet on the ground, and turn as far as you can. Dit lyk my hy het nou net daar doodstil gestop, maar die feit van die saak is, as jy verder gaan kyk na die video, dan sal jy sien, daar waar jy dit in jou geestesoog gesien het, die nuwe plek wat jy daarheen het jy gegaan, en dis om vir jou te wys hoe kragtig jou verstand is. Weet die Vader sê met 'n baie goeie rede, jy moet jou Elohim lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand, en met alles wat in jou is. Wat is dit wat in jou verstand gebeur? As jy sien die antwoord, kan jy dink, Yeshua wat werk met die man met die verdorde hand. Hy sien nie 'n hand wat verdor is nie. Hy sien 'n hand wat heel is. Die vrou wat geboog geloop het vir 18 jaar, wat Satan gebind het. Hoe sien hy haar? Hy sien hoe sy normaal loop. Kan jy verstaan wat dit is wat ek probeer sê? So in my gebed nou hier wat ek sê, maar ek wil vrug sien op my gebed dat die woord kragtiger uitgaan deur my lering. Kan ek dit in my geestesoog sien? Kan ek dit sien asof dit 'n reeds afgehandelde saak is? Ja, ek kan. En derhalwe verwag ek dat Vader baie dinge gaan doen in hierdie volgende ruk, volgens sy agenda, volgens sy skedule, om presies dit waarvoor ek bid, dat daar vrug op die lering gaan wees, groter vrug daarop gaan wees, dat daar 'n vermeerdering gaan wees, dat daar 'n groot oes daarop gaan wees, en dis waarvoor ek vra, want hy is die een wat in Romeine 4 sê, Soos geskrywe is, ek het jou 'n vader van baie nasies gemaak, voor die aangesig van Elohim in wie hy geglo het, wat die dode lewend maak en die dinge wat nie bestaan nie roep, asof hulle bestaan. Dus gaan ek nou so bid, Vader, alles wat ons sien, was eers iemand, was op 'n tydstip iemand se droom. Ek sien hoe my gebed verhoor word, en die ding wat ek vra, word 'n werklikheid. Ek stem saam met u dat hierdie ding wat nie nou bestaan nie, sal bestaan as u dit 'n werklikheid maak. U is 'n onveranderlike en 'n magtige skepper. Net soos u in die verlede geskep het, gaan u voort om te skep. Skep skoon harte, oop gedagtes, skep geleenthede om deure te sien en oop te maak, Vader, ek vra dit. Vir diegene wat in gevaar is, skep meganismes van ontsnapping, blaas lewe in moedelose harte, bring vars energie in dooie hoop. Ons vertrou u die Elohim wat lewe gee aan die dooies, en dit daai is in regtig vir iemand bedoel, blaas lewe in moedelose harte, Vader, dis my gebed vanaand. Efesiërs 3 vers 20, en aan hom wat mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk. U het hierdie waarheid reeds keer op keer aan my bewys, Vader. U het reeds gebede baie beter beantwoord as wat ek gebid het. Ek vertrou u om al te hou doen wat u so goed doen. Ek wil nie beperk nie. Hou aan om my te verras. My deel is om u wil te doen. U deel is om te doen wat u meer verstandig kan doen as wat ek weet hoe om te verbaliseer. Doen wat u op aarde wil doen. Lukas 18 vers 27, maar hy antwoord, die dinge wat by mense onmoontlik is by Elohim moontlik. Vader, ek weet, ek kan self minder aan hierdie situasie doen, maar dis nie 'n probleem nie. U kan iets doen, u kan enigiets doen. En ek vertrou u om te doen wat u kan doen. Ek weet, u kan my gebed verhoor. Ek is bly, ek word nie beperk deur wat vir my onmoontlik is nie, solank as wat ek op u vertrou. Jesaja 40 vers 31, maar die wat op Jehovah wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die arende. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie. Ek skep vandag groot moed uit hierdie belofte, Vader, want ek word moeg.
Ek vertrou egter dat U my krag sal vernuwe, dat U daardie persoon se krag sal vernuwe, beide fisies en geestelik. En ek sal aanhou bid, hoop en vertrou en intree namens U wil hier op aarde. Ek sal nie ophou nie en ek dank U dat U my sal help. En Jabes het die Elohim van Israel aangeroep en gesê, as U my ryklik seën en my grondgebied vermeerder en U hand met my sal wees en U die onheil afweer, sodat my geen smart tref nie en Jahoua laat kom wat hy begeer het. Dit is in 1 Kronieke wat hierdie staan. Ek het nou nie die vers en die hoofstuk ingesit nie. Ekskuus, ek het opgesit. Maar dis snaaks genoeg, ons het net hierdie week 'n getuienis van iemand gekry waar hulle besef het dat wanneer jy vra Vader vergroot my grondgebied, dan is dit glad nou nie jy weet jou eie behoeftes nie. Vergroot die grondgebied is waarbinne jy werk vir Vader se wil. Nou ek sê weer, ek is 'n onderwyser, ek is 'n leraar. Ek vra Vader vir U vir meer invloed saam met beter, met dieper en langdurige indrukke op meer mense. Ek wil 'n groter gebied hê, ek wil 'n groter klaskamer hê, al is dit 'n virtual klaskamer. Ek wil meer studente hê, want meer invloed beteken meer mense gaan U leer ken. Vader, met U hand by my weet ek dat ek sukses kan behaal, want U hand maak die verskil. Ek vra Vader, hou asseblief U hand op my. Vader, in die gees van die hardnekkige Jakob, wat lank in die nag met U in die gebed geworstel het, dring ek ook daarop aan. Ek dring regtig daarop aan. Ek sal U nie laat gaan tensy U my nie seën nie. Bereshit 32 vers 27, toe sê hy, laat my gaan want die dag het gebreek, maar hy antwoord, ek sal U nie laat gaan nie, tensy dat U my seën. En Hosea sê vir ons, as mens het hy met Elohim geworstel, hy het geween en om sy guns gesmeek. Jy kan sien in Hosea 12 vers 3 tot 4. As mens, Vader, worstel ek ook met U, ek huil en smeek vir U guns. Vader, U gaan meer van my hoor, ek gaan nie ophou bid nie, ek sal nie ophou glo nie, ek sal nie ophou om hierdie smeekinge voor U te bring nie, ek sal U nie laat gaan tensy U my seën nie. Ek doen dit alles met die vertroue dat ek, vreemd soos dit mag lyk, volhard in 'n oefening wat U wil hê ek moet voortgaan om te doen. Ek sal U nie laat gaan tensy U my nie seën nie. En is baie beslis gaan ek nie met sulke handjies. Dis hande wat werklik waar toegewy is dat jy letterlik in armoede sal bly. Dis nie seën, jy weet, om met sulke hande te bid nie, maar werklik waar om eerder my hande oop te hou na die hemel, met palms na bo en te sê, Vader, dankie, by U is niks onmoontlik nie. Amen.